ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Hebreërs hoofstuk 11, deel 187. Ek is professor Hans Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Japan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente. Sou jy enige inligting nodig het, kontak pastorika my vrou 0722-367-124 per WhatsApp. Gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. As die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, gaan asbief na Hebreërs 1, deel 1. Dit beteken jy het 186 gedeeltes gemis. Subscribe vir ons nuwe kykers, so dat hierdie kennisgewings kry. Kom ons gaan saam bid. O, dis wonderlik wanneer die woord sê, dis wonderlik wanneer broers kan saamlewe. Ook sê die woord Jafashua, wat twee of drie in u naam vergader, die naam Jafashua, die naam bo elke ander naam, daar sal u teenwoordig wees. Halleluja. Halleluja. Ons is meer as twee en drie. Ek wil vanmôre bid dat op grond van die belofte dat u teenwoordig is deur die Ruach HaKodesh, wil ons sê welkom Ruach HaKodesh, we welcome thee. Dankie dat ons die voorreg het om deur die geloof vanmôre te kan glo en te ervaar dat u in ons midde is. Dankie vir elke belofte in die woord wat ons toegang gee tot die ewige lewe. Dat ons weet dat U 'n werklikheid is. Seën die woord vanmôre. Maak dit lewend in ons midde. Ons bid dit in die verhewe naam, die naam bo elke ander naam. Die naam Jafashua. Halleluja. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Mag dit vir u 'n wonderlike geleentheid wees vanoggend. Ons is besig met Hebreërs 11 om te verstaan hoe die ander trooste werk. Is nodig om te weet wat die Bybel oor geloof sê. Ons is besig met geloof. Het u al so 'n bietjie woord ontvang? O, verseker. Verseker. Hebreërs 11 vers 11. Deur die geloof het Sara self ook krag ontvang om bevrug te word. Wel, dis moes iets anders te gewees het. Dit moes iets anders te gewees het. Toe sy bevrug word, was sy 90 gewees. Abraham was 100 jaar oud gewees. What a blessing. Deur die geloof het Sara self ook krag ontvang om bevrug te word. Jy sien, die woord sê, die woord van Jaffa sê, dis nie deur krag of geweld nie, maar deur die Ruach HaKodesh. Omdat Abraham 'n woord van Jaffa ontvang het, het Sara die woord geglo. Alright, sy later het sy geloof verloor, want toe dit nie gebeur nie, toe sê sy vir Abraham, vat die slavin Hagar, en toe smile hy dat sy tande wys. Want sy was sommer baie jonger as Hagar, as Sarah. Sal hy nie smile nie? Met toestemming, with permission. Watch net. Ja, dis geloof. En Abraham gesê, ek sê jou wys, dis geloof, ons gaan 'n baby hê. What a pleasure. Deur die geloof het Sara ook krag ontvang om bevrug te word. En toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar. Omdat sy hom, dis Jaffa, getrou geag het wat dit beloof het. Ja, sy klink nou regtig of sy, ek wil klein die Afrikaans woord gebruik, of sy bietjie windie is, né? Asof sy al die geloof gehad. Sy het nie al die geloof gehad nie. Inteendeel, sy het zero geloof gehad het. Dit is later gekom. Eers later. Eers baie later. Jare later. Amper 12 jaar later. Wanneer die seun Ismael al 'n groot laaitjie geword het.
is wanneer sy hier van 9, 10 jaar af, al begin sê met sy vader, laat ek pregnant raak, want hierdie slavin, sy raak nou 'n bietjie geheg aan my man, en hierdie kind, hierdie slavin kind, wat Abraham sy eie noem, dit werk nie so lekker nie, dit is nou tyd dat hy die belofte deur die geloof aan my ook moet gestaan doen. Jy sien die sienswyse is wat daar is. Baie keer dan wil ons goed hê, maar dis nie die tyd vir dit nie. Want daar's iets om te leer uit dit uit. Wanneer ons vir goed wag, dan leer ons om dit te waardeer wanneer ons dit kry, vir sekere dinge in die lewe. Vers 12, daarom is daar ook gebore uit een vader. Daarom is daar ook gebore uit een vader, en dit is verstorwene, kinders so sterre aan die hemel, en menigte so sand aan die see, en ontelbaar is. Die belofte aan Abraham wees dat was dat jou nageslag sal wees soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see. Nee, dis nie wat die skrif sê nie, gaan lees wat sê die skrif. Uit jou saad, nie saade nie, uit jou saad, een saad, dis die saad waar Jafashua uit jou voorkom, so die nageslagte soveel soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see was. Die jode van, kom ons sê, van 4000 jaar terug, van die tyd van Abraham af, tot vandag toe, hulle, die Israeliete, hulle was nog nooit so baie soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see nie. Israel was maar nog altyd 'n klein volkie gewees. Hulle was een van die kleiner volke gewees. Die heidense volke om hulle was allemaal groter as wat hulle was. Vandag nog steeds dieselfde. Kyk Israel, teen al die Palestyne en die Arabiere wat om hulle lê. 12 prinse, Arabiere prinse om hulle. En daai belofte van die 12 prinse kom al van 4000 jaar terug af, die belofte. Waar Jaffa vir Hagar en vir Ismael gesê het, sy nageslagte sal 12 prinse wees in die woestyn, sal hulle woongebied wees. Hulle sal woestynbewoners word, en ek gaan hulle seën, en dis hoekom hulle al die olie het. Die Ismaelite weet dit nie, dis nie Allah nie, dis Jaffa wat die belofte gemaak het. In daai tyd was daar nie eers so iemand soos Allah gewees nie. Die Allah geloof is eers in die 570 na Jafashua eers gestig. Dis nou so 1500 jaar terug, 1400 jaar terug. Dis hoe oud Allah geloof is, die Mohammed geloof. Want Mohammed het die Allah geloof gebring. Daar was nie Allah geloof voor 1400 jaar terug nie. Nou wil die moslims maak asof Jafashua onderworpe was aan Allah. Hulle sê dit. Die video gaan ek kyk nou die aan, wat iemand vir pastoorika gestuur het, dat Jafashua was onderwerp aan Allah. Snert man, snert. Daar was nie eers een Allah gewees nie, daar was nie eers een Mohammed gewees nie. Want dis Mohammed wat die Allah geloof begin het. Nie daar so toe Ismael 4000 jaar gelede geleef het nie, 3,5-4000 jaar gelede nie. Jy sien, dis omdat die ouens nie die geskiedenis ken van sekere godsdienste nie. En dat jy hierdie goed op internet en ander sakkers glo dit. Sorry dat ek woord die sakkers gebruik, maar dit is so. So daarom, hy sê daarom is daar ook, dit is vers 12, hy sê daarom is daar ook gebore uit een vader. En dit is verstorwenis, met ander woorde, hulle wie sou sterf, en hulle kinders sou wees soos die sterre aan die hemel, en hulle menigte soos die sand aan die see, as die sand aan die strand van die see, wat ontelbaar is. Weet jy dat die Jafiste in 2000 jaar se tyd die grootste geloof in die wêreld geword het? Ek praat nie van die katolieke kerk nie, ek praat van die Jafiste. Ontelbaar.
soos die sterre aan die hemel en die sand aan die see, ontelbaar. Ek is so bly ons is deel van dit. En hoekom weet ons die goed? Dit is deur die geloof. Deur wat? Deur die geloof. Ons het dit nie gesien nie, ons, maar ons het 'n belofte. Deur die geloof het ons 'n belofte van die skepper van hemel en aarde. Wat sê dat hy nie kan of sou wil lieg nie. Sal hy iets sê en dit nie doen nie? Hy kan nie. Ek het altyd, sinds ek 'n jong pastoor was, gesê, dat almal het gesê, daai tyd, God het alles gedoen, God kan alles doen. Ek het altyd die ouens vasgevra, naam die pastore, dan sê ek, wat is die een ding wat God nie kan doen? Nee, broer, jy slaai, God kan alles doen. Ek sê, nee, broer, hy kan nie. Wil jy my nou vertel, vanaam die ouwe pastore, wil jy my nou kom vertel? Ek sê, ja, ek wil jou vertel, daar is een ding wat God nie kan doen nie, daar is niks wat God kan, dan sê ek, hy kan nie lieg nie. Oeh, natuurlijk, broer, oeh, natuurlijk. Hy kan nie lieg nie, en weet jy wat? Dit verstewig ons fondasie om in die geloof te opereer. Sorry tannie, maak maar jou ore toe. Ons opereer in die geloof. Ons manifesteer in die geloof. Ons beweeg in die geloof. Nie enige geloof nie, nie 'n ander ou se geloof nie. Dit wat ons bedien oor die geopenbaarde name die laaste 10 jaar, is nie my geloof nie, dis die geloof. Klompie jare terug by die boekwinkel in die vlooimark, in die skaam, sê, dis waar my boekwinkel was nie tussen die Pakistanners, hier so in Pretoria, in Montana, groot vlooimark. Ek weet net nie hoeveel vlooie is daar nie, maar kom twee pastore ingestap en met die gedagte en hulle vir my vra, prof, kan ons met jou praat vir oom? Ek sê, ja, ek kan. Hy sê, ons kom uitvind oor hierdie nuwe geloof wat jy oor praat. Ek sê, watter nuwe geloof? Nee, die name van, het klink of jy tale praat, Javashua en Jawa en, ek sê, nee broers, ek sê, dis nie die nuwe geloof nie, dis die oudste geloof. Dis die oudste geloof, ouer as die protestante geloof. Protestante geloof is 600 jaar oud. Dit wat ek glo, is dit wat gebeur het 6000 jaar gelede. Dis wat gebeur het 2000 jaar gelede. Ek bring die tyd nader. Van Javashua af tot vandag toe. Javashua, die bron van die ewige lewe, wat gesê, as jy nie deur my kom, jy is jy skelm en 'n dief. Ek sê, die naam Jesus kon nie bestaan het nie. Ek sê, so wie die oudste geloof? Ek sê, julle ouens, verkondig die nuwe geloof. Hierdie geloof wat julle verkondig is maar 600 jaar oud, van Jesus. Daar was nie 'n Jesus voor 600 jaar nie. Vir 1500 jaar was dit Isis. En dis 'n Baal God. Dis 'n songod Isis, wat Jesus geword het. Want daar was nie 'n letter hier in die Grieks of in die Hebreërs nie. Daai twee pastore het so vinnig opgestaan en die pad gevat, dat hulle nie eers behoorlik gegroet het nie. Jy sien, dis die verskil. Dit wat ons verkondig, is die geloof, wat reeds deur die vader Jaffa 2000 jaar terug aan die wêreld geskenk is, namelijk Javashua, die bron van die ewige lewe, halleluja. Dis nie 'n geloof nie, dis die geloof. Dis nie 'n naam nie, dis die naam bo elke ander naam. Die naam kom uit die hemel uit, want is die naam van die vader, Jaffa. Hy het hom bekend gestel aan die naam, Jot, Elef, Hy, Faf, Elef, Hy, volgens die antieke Hebreërs, nie Arameërs nie, Hebreërs, die mees antieke Hebreërs, net een keer een jaar, nadat Jaffa deur die verbondsark, en deur die tabernakel in Moses' tyd, die tabernakel ingestel het met die verbondsark, die priesterseuns en die levieteseuns en die hoofpriester, net die hoofpriester kon in die heilige der heilige ingaan, een keer een jaar, en die bloed aan die gerubs van die verbondsark se vlerke smeer, en dan mag hy die naam Jaffa aangeroep het.
En as hy die naam Jaffa aanroep, nie Jahwa nie, as hy die naam Jaffa aanroep, Jot 11, hy, Faf 11, hy, Ei, A, H, V, A, H. Wanneer hy dit roep, dan daal Jaffa neer. Jy sien, die kerk het dit nooit vir ons geleer nie. Hulle het net gesê, wanneer hy God aanroep, dan daal hy neer. Dis nie wanneer hy God aanroep, jy het dit so eenvoudig vertaal. Dis wanneer hulle die naam Jaffa aanroep. Dan daal hy neer, die Hebreëse naam. Nie eers in Engels of Afrikaans nie, want dit nie bestaan nie. In die Hebreëus, van rechts na links, Jot 11, dis 11 is 'n A. Jot 11, hy, Faf 11, hy. Sonder die twee A's kan jy die naam uitspreek nie. Dit is I, H, V, H, dis konsonante. Ag, dis konsonante, dit kan nie uitgespreek word sonder twee klinkers nie. Dis die tetragrammaton, I, H, V, H. Dis nie I, H, V, H nie, I, H, V, H. En dit maak die naam Jot 11, hy, Faf 11, hy. Halleluja. Hoe wonderlik is dit? Weet jy wat? Ek en jy weet meer as wat 99% van die rabbies in Israel weet. Hulle het nie eens 'n klou nie. Weet jy wat noem hulle hom? Hulle noem hom God, of hulle noem Jehovah, of hulle noem hom Yahweh, of hulle noem hom Jesus. Kan jy dit glo? Ouens wat sê hulle is Hebreërs, ek en jy het iets om oor dankbaar te wees. Ons het deel aan die oudste evangelie in die Bybel, in die oudste naam in die Bybel. Hy wie in Genesis 1 oor die waters gesweef het, Jaffa, ons Elohim, deur sy roog, HaKodesh. Tot morgenoggend, as Jaffa die gesondheid spaar, wees opgewonde, wees bly vir wat jy ontvang het, in die bo natuurlike naam, die naam bo elke naam, die naam Jafashua, ons verlosser en saligmaker, Maranatha, Jafashua kom weer, halleluja.